Hallo julle, dit is vrijdag en dit betekent, dit is tijd voor ons om saam te daad. So, my tweede paneel is amper klaar. I'm on a roll, ek sê julle net. Ok, so vandag werk ek met my pen wat ek by Fan Cells gekoop het, hierdie mooi deurskynende enetjie. En in hom het ek Marna se Wild Cotton Wax, wat so lekker ruik. En haar groen skingboordjie wat ek by haar gekry het. En ek werk met hierdie. En dan het ek die Paracava Minder hierso. En die beertjie ene hierso, want hulle hou my papier vas. So, ons gaan hierdie blokkie doen. Want ek het nog net hierdie stuk om te doen. Dan is my paneel klaar. So ek behoort vandag vir die rest van die dag, as ek nog hier aan werk, net gou my ding een bietjie so skuif, dat hy vir my makkeliker is, en vir julle dalk net so bietjie terug skuif. Nou kan julle al sien. Ok. So, kom ons begin. As ek nou vandag verder, kyk, want as ek nie op kamera werk, nou, as ek op my eie werk, dan maak ek die hele stuk oop. Hierdie hele blok. En dan werk ek daaraan. Dit is net vir my makliker, dan hoef ek nie so baie in en uit te gooi die pootjies in. Vooral aangesien hierdie blokkies redelik konfetti is, verstaan julle? So, en dan werk ek gewoonlik so, dit is so 2 aande, dan is so 'n blok klaar. So, as ek nou, as ek hier klaar is met hierdie video, want dit is mos 'n Sondag by my, julle weet mos. Ja, as ek klaar is met die video, as ek dan nou die rest van die blok opmaak, en so begin aan hom werk, dit wat ek dan nou nie vandag klaar kry nie, maak ek môre na werk klaar. So dan is my paneel klaar. So, vrydag as ek hierdie video opsit, sal ek weer vir julle 'n fotootjie opsit van my klaar paneel. Want dit is so super exciting. Dan kan ek nie wag om die laaste een te begin nie. Ek het regtig gedink ek gaan dit maak. OK, maar daar is nog 'n hele paneel oor wat moet gedoen word. So, ek het dit streng gesproke nog nie gemaak. Hy het nog so 'n bietjie om te gaan. Maar daar is hoop vir my, sien. Dit is die belangrikste, is daar is hoop vir my. Kan jy so paar sees. Julle gaan dalk vir Chloe hier oor rondtrippel. Want dit is haar ding. As ek die video's maak, moet sy rondtrippel. En dan gaan sy nog tintie en het nou blaf ook. So, daar is seker van julle wat maandag vakansiedag het. Dit moes nou skole vakansiedag. Om my dinsdag, wat is dinsdag? Dinsdag vrouwedag. Ok. So daar is al seker van julle wat 'n lekker lang naweek het. Ek is toe nou nie een van hulle nie, maar wat ek wel gedoen het, is ek het vir my baas gesê, ek sal dinsdag, ek gaan werk liewers die dinsdag, tot 1 uur toe, en dan vat ek vrydag af, en dan maak ek my eie lang naweek. Want dit is vir my so simpel om in die middel van die week af te vat. Ek weet, 'n afdag te hê. Ja, dit beteken vir my meer om 'n lang naweek te hê. So, ek het dan maar vrydag af. As julle die video sien, dan slaap ek miskien nog. Nee, ek kan nie eens laat slaap nie, want my kind moet skool toe gaan. Sien jy, sy spoil ook alles. Maar is ok, ek slaap in elk geval nie laat nie. Selfs al is ek af. Selfs naweke. Ek slaap nie regtig laat nie. Mense,
internal clock is mos gewoond in jou tyd wat jy moet opstaan. Al verskil is net, dan kan ek opstaan en 'n bietjie op my bank sit en koffie drink. En eers heel wat later my bedloop opmaak of my aantrek. As in die week. Dit is wat vir my lekker is naweke. Maar hierdie naweek was dan ook al sit nou vooroggend, want dit was, is een afsondag hierdie sondag. So vooroggend kon ek nou een bietjie rustig wees, want gisteroggend, saterdagoggend het ek haar afspraak gehad, 8 uur al. So met die gevolg, ek moes maar in elk geval vroeg opstaan en beweeg. En sy het seker eers 10:30 klaar gekry met my hare. En toe is ek 'n anker dorp toe. Toe ek haar gevat vir 'n brunch. En toe soos gauw winkels toe. En so ons het na 1 eers by die huis gekom. En toe het ek moes na my video vir julle kom maak, waarop julle so verskrikkelijk aangedring het. wat ek my 1 diamond aardklap kom opmaak het. En ja, toe het ek so bietjie op my bank gesit, en so vis gevang het my kind vir my gesê, mama slaap nou. Maar ek wou nie slaap hier man. So toe het ek een bietjie gekruisie steek, en 5:00 toes ek en sy gegaan na my skoonsister toe. Sy het vrydag haar 2 verstand aan hulle uitsnaai. Jep, eina. Nou kyk, ons het so tykie terug, het ek Ankesse, sy een verstand aan, die tand had sommer in die stoel uitgesnaai. Maar hy het nog nie wortel, weet, een wortel gehad nie. Dit was nog in die beginstadium, maar hy het sommer van die beginstadium af skeef gegroei, so toe hulle die plate neem te sien hulle, hierdie tand moet uit. So hy het sommer vir my daar in die stoel gedoen, verstaan wat hy kon. Hy het hom letterlik uitgepop. Ja, so ons weet, dit is baie seer, arme Anke. Het baie seer gehad, maar so ek kan net imagine hoe seer my skoonsister se mond was, want haar nie het al diep wortels ges. Diep wortels. Maar nou ja, gelukkig is dit nog nou verby, so wat ek vir haar sê, dis nou 1 keer sy seer, en dan sy seer weg. Waar sy nou al, ek dink van het ek haar ken, klaar sy al, van die verstandtande wat haar sy seer maak. So, in plaas van die permanente pyn, het sy nou net pyn vir 'n bietjie en dan is dit als oor. So, ja, ek en Anke was toe gauw 5:00 soen toe. Want sy het vir Anke nog checkers minis gehad en Anke het extra checkers minis gehad wat ons vir haar gegee het. Ja. En toe ek by die huis kom, toe sien ek my video het klaar geupload, het ek gauw dit gedoen. So, toe is my saterdag oor en verby. My plan was om saterdag, soos gisteraand, ek het gesê, ek sal sorg vir die kos, so ek was sommer vir ons lekker koekies en kaas, jy het elkeen so lekker platter gemaak het. Maar, toe kom ek Anke so laat weg, dan by my skoonsister, want Sienkie wil toe nou nie, ons moet gaan nie. Ek moet vir julle sê, dit is vir my altyd so erg. As ons daar gaan kuier, so kom ek hier daarvan om te gaan kuier. Want hy is altyd so happy as mens daar kom. Ne? En jy moet net als kyk en samenspeel en wat ook al. Maar dan hy lyk verskrikkelijk as jy gaan. So wat sy gewoonlik doen is sy, as jy nou nie aan daar kom, dan gaan sit so in die bad. En dan is jy nou, as hy nou in die bad is, dan glip jy nou weg. Maar die ding is, hy raak nou al slim, hy weet. So hy wil nie, jy moet uit die badkamer uitgaan as hy om in die bad loop sit nie. En as jy gaan, dan roep hy verskrikkelijk, so ai, dan breek my hart elke keer. Maar in any case, ons is toe nou eventually daar weg, maar toe is het laat,
So ons het toe nou nie gestrand gekoekies en kaas, jy het sommer net 'n broodjie geëet. So ons het vanmiddag lekker gekoekies en kaas. Ons elkeen 'n lekker platter gemaak met verskillende kase en koekies en vrugte en weet konfyt, nie konfyt nie, wat noem mens dit? Ek weet nie wat mens dit noem, weet soos makataanstukke en ja. Berries, sulke dinge, julle weet, sulke dinge wat mens opsit. Ja. Soos almal se maagies is nou baie lekker vol. Skoolgoed is gewas. My pa sit op die bank en kyk wat ook al hy kyk. My ma sit op die bank en brei so 'n bietjie. Want môre is mos nou weer maandag, so ons moet nou weer blomme merk en dan is sy aan die gang. My pa was nou, hy is eintlik nog steeds siek. Hy het longontsteking. Maar dit het ook so lang gevat om hom by 'n dokter te kry. Hoekom is hy so haastig? Ek verstaan dit nie. Want my pa hoes nou vir 'n lang tyd. Dis nou regtig. Al, dit moet nou al van laas maand af wees. En dan sê ek vir hom, gaan dokter, dan sê, vertel hy vir my ma, hy het 'n nasal drip en dit is hoekom hy hoes. En hy het goed by die apteek gekry. En so gaat dit aan en dan raak het so klein bietjie beter of wat ook al. En maandag. Maandag vir my, nou nie maandag vir julle. Nee, julle moet mooi byhou hierso. Maandag aand, ja, toe ek by die huis kom, toe hoes hy wees, toe sê ek van wat gaat aan, toe sê nie, hy was by die apteek, die nasal drip. Maar kan hoor hoe sing sy bors, ne, kie, ja. En daai aand, kyk my pa se kamer, is bokant my woonstel. Ja, hulle kamer en die twee spaarkamers, en dan hulle ensuite is als bokant my woonstel. Maar dat my pa daai aand so gehoes het, dat hy my hier onder in my woonstel wakker gehoes het. Ja, so dinsdagoggend ook boontoe gaan, toe sê ek vir my is, wat is die plan? Gaan net dokter toe, op jy so longe uithoes. Dit klink regtig, dit klink verskriklik. En toe is hy dokter toe, dokter hom afgeboek, want hy het longontsteking. Niks nasal drips nie, longontsteking. En, so hy was daarom nou, van dinsdag af by die huis, maar natuurlijk weer, woensdag, sy en my ma weer dorp toe, want hy moet, weer so paar werkskleere kry, want sy werkskleere is nie so lekker nie, maar, woensdag aand, toe hoes hy weer verskriklik, wat hy is te doen nog. Maar nou, môre, sê hy, gaan hy weer werk. En volgens my moet hy nou nog nie gaan werk. Maar nou ja, ons kyk maar. Ek verstaan ook wat hy sê, dat daar lê nou 50 jaar se werk by die kantoor. En dit is nie goed wat hy kan, weet, vir iemand anders te vra om te doen nie. Dit is nou goed wat hy moet doen. Maar longontsteking is nie 'n ding wat 'n mens mee speel. So ons kyk nou maar. En my kind was siek. Eilig nog steeds 'n bietjie siekerig, maar sy is al beter. So. En sy het mos nou nog maandag en dinsdag hier by die huis. So, ja, is net ek en my ma wat die siek is. En vandag is 'n lekker koue, reënerige dag hier by ons. Direct, ek weet, ek hoop my lig is reg, want ek het my lampie aan, want dit is soos een toegetrek reen hier so by ons. Die type weer waarvan ek hou. Ek love die type weer. Dit is winter vir my. Ons het nog die winter gehad, he. Ek hou van so winter. Reen en bewolk en koud en dit, ja.
sommer net nou lekker harde bygeval. So, dit is my nuus. Behalwe natuurlijk dat, oh, weet julle wat? Ek het diamond art klap gekry. Oh, julle verstaan hoe excited ek daaroor is nie. Nee, toe ons die bestelling gemaakt het laas week donderdag, vir my, ja, en hulle stuurde vir my, okay, die ding is die bestelling is deur en wat ook al, die shipping, en ek sien daar staan, maar dit gaan die 5de Augustus by my wees, en ek sê toe nog als even van Marlo, hulle weet seker nie hoe ver Suid-Afrika is nie, daar is nie een manier nie. Maar, is reg so, hou ek die shipping dop, en ek sien jong, die ding, travel, wide and side, maar is reg, hulle sê nog steeds delivery date, die 5de Augustus, toch ook ook, he? Kyk maar, en toe ek hier sien dat het aan die Kaap is, wanneer was het in die Kaap? Woensdag, ja, woensdag het ek gesien, het is aan die Kaap, is reg, ek denk ek het op Facebook ook gesê, ek het, ja, ai, moet die honde nou blaf, ja, en, so toe vrijdag, toe die man hier stop, hier voor ons huis, is ek allemaal baie happy om te sien. Ek denk jy het als ek een vriendelike mens om. Oh, en ek het my boksie, die gestaan hier voor by die deur, en ek het die foto geneem wat ek opgesit het op Facebook, en toe besluit ek, okay, hulle is nou my huis, okay, ek kan nou rustig wees, so toet ek verder kom sit in daad. En ek het die hele tyd hierdie happy, exciting gevoel gehad, want, oh, hulle is in my huis. Maar waarom een of ander rede nie die boks so opmaak, he? Ek weet nie of ek die excitement een bykie meer wil uitgaan, ek weet nie, man, any guys. So ek het eers vrijdag, laat namiddag, ek kan nie onthou hoe laat het was, wat ek die fotokie vir Marlo gestuur het nie. En of ek vir haar die fotokie gestuur het, toe ek die bokse gekry het. Ek kan nie onthou nie, man, en kies, ek het eers laat die bokse opgemaak, en haar enetjie uitgehaal, en myne weer teruggesit in die bokse in. Maar dit het so onwerklik gevoel. Ja, en is toe dat ek gedink het, okay, ek het klaar een maandag video, wat jylle nou maandag sou gesien het, die fansels video. So, ek gaan nie nou een video maak nie, vir maandag nie. Want, ek het klaar een video, dan maak ek nou my goeders die mekaar. Maar, ek gaan ook een video maak vir die sondag. Maar toe doog ek, ek gaan nou eers kyk, wat is al die kommentare daar op Facebook? En toe sien ek, nee. Hierdie mensies wil jy waag, he. Die dat ek vir julle gesê het, het gaan maandagse video wees. Ek wou net kyk, so, julle daarom toe, en, ja, in plaas van die sondag video, het julle toe nou net een saterdag video. Maar ek gaan hulle definitief net 1-for-1 doen. Ek weet nou nog nie wanneer ek die volgende ene gaan doen nie. Ja. Iewers gaan hy wel gedoen word. Eerste ene het julle daarom al gesien. Daar kan julle raai wat die ander is. KLM1. Want daar moet een bykie suspense wees, verstaan? So.
Ons gaan nou kyk. Volgende naweek. Die naweek vir julle. Maak ek mos nou weer my video's vir die volgende 2 weke. Ek moet sê, dit werk nogals vir my lekker, ne? Die feit dat, want soos hierdie naweek, wat nou vir my, my naweek nou, het ek nie nodig gehad, ek het net nodig gehad om hierdie video van vandag te maak. Gisterse video wat ek gemaak het van Diamond Art Club se ding, was nou soos 'n bonus, verstaan, hy was ons nou nie beplan nie. Sien, ja, dit is nogal vir my lekker, want ek kon meer tyd aan ander goeder spandeer, verstaan. Ek het baie lekker gedaat ook nog die naweek, want ek het nie die week wat verby is, regtig vreselik gedaat nie. So kon lekker kruisie steek ook, en bietjie opvang op my YouTube video's, en ja. So dit werk vir my, die feit dat ek een naweek soos in video na video na video maak, en dan een naweek net een video hoef te maak. My dat saam video. So volgende naweek, of die naweek vir julle, is nou weer my video maak naweek. Gelukkig is mos vir my 'n lang naweek, ek is mos Vrydag by die huis. So, dan kan ek kyk hoeveel video's ek kan klaar kry. Want dis basis 5 video's wat ek maak. Op 'n naweek. Dis 2 maandag video's, 2 woensdag video's en dan die 1 Vrydag video. So ek deel dit gewoonlik vir my so op, dat ek Vrydag, doen ek my pakkie opmaak 2 video's. En dan Saterdag my, wat ook al ek beplan het vir die 2 woensdag. En Sondag is my, kom ons maak 'n dat saam video. So dan werk het eintlik baie lekker uit. En die feit dat ek moes natuurlik my editing en uploading en soeke goed op my laptop doen en nie meer op my foon nie, help ook verskrikkelijk baie. So ek kan nou eers al 2 video's vir die dag maak en dan gaan begin met die, weet, eerste video edit dat hy save, wat ook moes nou 'n tydjie vat, en dan het hy upload. En dan gewoonlik Vrydag. Kyk, omdat ek moes nou gewoonlik eers na 1, sê nou maar ek begin 2 uur, wat ek kan begin met my video's. Dan, gewoonlik in die aand, kry ek, of Vrydag aande, kry ek dit so dat die tweede video, jy weet dat die eerste video klaar geedit en geupload is, en die tweede video klaar geedit is en gesave is, en dan laat upload ek het gedurende die, weet, dier die aand, dat dit dier die aand loop, so dat as ek Saterdagoggend opstaan, kan ek net my video's kyk, dat hulle reg geupload het, want dan kyk ek hulle soos in dwars deur op YouTube, en, ja, dan weet ek, kan ek my die video delete van my foon af, want ek hou nie my video's nie, as my video klaar geupload is op YouTube, dan delete ek dit. Want hy is moes nou, ja, ek het nie nodig om waarvoor sal ek het save, ek weet nie. Ek het om een of ander rede nog nooit aan gedink dat het vir my nodig is om het te save. Maar ek kyk eers die video dwars deur, te kyk dat hy reg geupload het, en dan delete ek dit. Ek het moes daarom nog die gesaveerde weergawe op my laptop. Al wat ek dan doen is as ek die volgende week kom, wat ek nou weer my volgende video's maak, dan weet ek mos nou daai video's wat op my laptop is, het al publiek gegaan, verstaan julle, het al gesien, so dan delete ek dit van my laptop af ook. Dit voel net nie vir my dis nodig om
om het nog te schrijven niet. Dus het is klaar, is voorbij. Dus is op YouTube. Dit is gekijkt. Mensen kan nog steeds daar naar kijken. Daar is niet fout meer niet. So, hoe kom ik een backup in? So ja, dit werk voor mij op die stadium. Ek het al baie daaraan gedink, het sal lekker wees om een elke dag video te hê. Maar, ek kan definitief nog nie daarby haal nie. Miskien as ek by die huis was, sou dit ook anders te gewees het. Maar nie op hierdie stadium nie. Op hierdie stadium is 3 video's een week vir my genoeg. Sien enig as ek die later wen, gaan ek vir julle elke dag een video opzet. Dan gaan ons daarom dat en kruisie steker het lekker gaan. Ek wil so graag vir julle een kruisie steek video maak. Maar, ek kan nie, ek sal moet daarvoor slik moet een camera kry. Want, ek moet soos in nabij inzoom vir julle om te kan sien, weet hoe ek die steke en die wat ook al doen. Verstaan? Ja, dit gaan nie werk so ver weg soos wat ek die dat saam doen nie. So ek het definitief daarvoor een camera nodig wat lekker kan inzoom. Maar met tyd saam, ons het al ver gevorder van my eerste video af, so. Met tyd sal ons dit als kan doen. Skie laat dan ween. Mens mag droom. Ja. Lewe sal daarom verskrikkelijk saai gewees het as een mens nie kon droom nie. So. Ok. Wat het ek nou nog gehad wat ek vir julle wil vertel? Ek weet nie. Ek daar nou so lekker. Ek het nou so lekker met julle gesels. En nou even skielik kan ek die gesels. Ek dink hier daar was enig iets nog wat. Daar definitief hier nog iets in my lewe gebeur. Ek het al tot oor die weer gepraat. En oor my mooi dat. En oor my diamond art club. Ek hou so van die print. Ek kan net, elke keer as ek daarna kyk, dan maak ek stories al in my kop op. Van dit, maar ek moet vir julle sê, ek hou van Randall Spangler se goed. Die ander ene wat natuurlijk baie hoog op my wishlist is Train of Dreams. Ek dink dit is sy naam, of Dream Train, so iets. Maar hy is ook lekker, hy is ook groot, maar ek het die regte kunswerk gaan kyk, en op een van die boeke staan, sy rugkante, staan daar, ek dink Murder on the Orient, of is nou Orient Express of so iets, maar jylle ken die story, maar op die Diamond Art Club dat, het die boek, dit staan nie daar nie, wat ek kan verstaan, want ek dink nie dit gaan wys nie, verstaan jylle? Maar dit is by Heaven and Earth Designs ook, die patroon, as a supersize max color. En hy die woorde by. So, nou moet ek nog net besluit. Sal ek het nou een dag so aanpak, as a Heaven and Earth Design, of sal ek nou maar net daarmee vrede maak, dat daar nou nie
dit op die boek staan nie. Die boek sy rugkant. En het die diamond art club kry. Maar ek sal nog besluit. Eendag. Ek heb ons allemaal nog tyd. Want dit is vir my ook baie mooi. Ek het dit ook al klaar gesien. Dit is bitter mooi. En daar is een vroukie wat bezig is om dit te doen as een Heaven and Earth Designs. Weet jy of sy die gewone ene doen? Ek sou nie seker nie. Maar ja, ek hou van sy goed. Was nog so een paar wat ek sal van hou. Het is vir my alles die type prente wat jy een story van kan vertel. Weet wat jou verbeelding met jou kan weghardloop. Ek hou van sulke goed. Daar is nog ene van my dots wat in hierdie pakkie was. Nie van hom nie, dis van iemand anderste. Maar dis ook vir my ene wat dit vir my voel. Jy kan een story daarby sit. Somme maar net. Dit wat in jou kop oppop as jy dit sien. Nou dit is waarvan ek al. Weet jammer, my kind is so groot. Ek kan dit nie in haar kamer ophang. Ek weet die een, die video wat ek gesien het, wat die reading tree klaar is, was een vroukie wat het gedoen het, maar sy het soos een timelapse video gemaakt, wat sy, excuse toch, die hele ding oor een hele paar dae klaar maak. En toe wou sy dit, maar haar eerste kommentaar toe sy die ding, weet die, dat diamond art club oopmaak, wat ook al is dat, sy is nie baie mal daar oor, want die boom geef haar creepy vibes. Die boom met die oe en die wat ook al nou. Hy is nie vir my creepy nie, hy is vir my cute. Maar in die kus, allemaal het sy jou opinie. En, sy het, toe sy klaargemaak het, wou sy dit vir haar bibliotheek gaan gee. Weet, vir hulle skenk, sê hier so. Hier is dit, hang het hier op. Dit is my so oulike prentjie vir die bibliotheek, van, jy weet, die boom en die draglings wat die boeken lees en ja. En hulle wou dit nie gehad het nie. Ek dink haar precieze woorde was, hulle het gesê, kry die ding hier uit. En dis vir my lelik. My creepy nie, sy vir julle creepy. Ek dink hy is creepy nie. Ek dink hy is cute. Hy lees saam met hulle boek. Hy is een boekboom. In plaas van een boekworm, is dit een boekboom. Ek kan tot sy stem imagine. En hoe hy stories vertel. Ja. Wees jou net, ne? Hoe mense siening van goed is. Verskil. Maar broer, ons kan nie allemaal dieselfde voel en dink oor die ding nie. Maar ja, dit is waar ek dit die eerste keer klaar gesien het. Dit is ook om ek ook hou van die Diamond Art Club, die VIP Facebook groep. Want daar sien jy moes hoe dit lekker klaar is. As die mense klaar is met hulle dats, en sit hulle het moes nou daar op. En dit, jy help nog als baie keer baie. Net om jou mind totaal heeltemal 100% op te maak. Maar soos wat ek vir julle gesê het, toe ek haar bestelling ingesit het, ek het nou niks gekyk by die prentjie nie. Ek het die prentjie gesien, besluit ek hou van die prentjie, en dit dan gekies. Ek het toe gekyk nou, hoe groot het is,
Kijk, hier die ringtree het ek geweet hoe groot het is, want ek het gesien hoe het lyk so klaar is. So ek het geweet, hy is a bietjie van a grootte. Maar ek is mos nie bang vir groot, is die hele week, mos, ons is nie bang vir groot goed, maar in any case. Ja, die ander, ek het nie gekyk of hulle rond is, of vierkante is, en hoe groot hulle is, of wat ook al. Ek het gauw van die prentjie. En dit is vir my belangrik. Ek wil hou van dit wat ek doen. Hoe kies julle julle dots? Kyk, as ek soos by fans selfs op soeke plekke bestel, ne, dan gaan ek ook volgens prentjies, weet ek, blaai deur, en as een prentjie my oog vang, dan stop ek bil, maar daar so kyk ek na die groottes. Want ek het al hierdie multi-panel van my, ne, die precieze print gesien op baie van hierdie soos wat hulle sê, budget sites, ne, as 30 by 40. Nou, ek is baie jammer. Dit maak nou nie saak hoeveel kleure hulle in die 30 by 40 in sit nie. Hierdie kan nie werk as 30 by 40 nie. Dit is eenvoudig nie manier nie. So ja, ek kyk, net omdat loom adverteer is 30 by 40, beteken nie, ek gaan goed lyk. So daar so, kyk ek. Na die groot is. Maar, met my diamond art club bestelling, het ek nou nie gekyk na groot is nie. Maar mis, hulle is mos nou ook. Ek dink nie hulle het regtig kleintjies nie. Ek het nog nooit regtig gesien dat mense soos, weet die meeste wat mense van Diamond Art Club sien, is groter as 'n 40 by 50. Ek weet daar is 30 by 40, ek het al van hulle klaar gesien, maar dit is in die minderheid. En ek weet hulle het 'n paar, ek dink soos partials ook, maar dit is vir my 'n bietjie duur vir 'n partial, dit wat hulle vra. Ek sal definitief nooit dit bestel nie. Dit is een bietjie dier. Vir so min dots. Maar ja, dit was nou vir my een baie aangename ondervinding gewees. Die feit dat dit so vroeg vir my aangekom het, was vir my ook. Dit is siek omdat dit met FedEx kom. Kyk, my ander goed kom met, as ons van soos fan selfs so goed kry, dit kom met Buffalo. Nou, Buffalo is ook nie stadig nie hoor. Ek weet ek het al vir julle gesê, maar dit is letterlik 'n week of korter. Dan is die goed in Suid-Afrika deur customs. Dan kry ek die SMS om te sê, weet hulle het, hierso gaan jou Paxi nommer wees. Maar die ding is, dan hulle het nog net na Paxi toe geallokeer. Paxi het nog nie optel nie. Dit is daar waar die ding kom. Daar is my probleem altyd. Vir Paxi om my pakkie te loop haal by hulle, vat a paar weke. En dan vir Paxi om het hier by my te kry, vat ook ten minste 'n week plus. So dit vat langer in Suid-Afrika om van Johannesburg af na my toe te kom, as wat het vat om van China af na Johannesburg toe te gaan. Daai gedeelte verstaan ek nie. Ek weet nie of het is omdat ek in die platteland bly nie. Maar dit maak ook nie vir my sin nie, want hoekom vat Paxi so lank om die pakkie te loop haal? Verstaan julle? Maar in any case, ja, ek weet mos nou al, ek moet ten minste vir 'n maand reg maak voordat ek my pakkie kry. En dit is nie asof mens 'n keuse het nie, verstaan. Is nie asof Buffalo vir jou bel en vra, wil jy vir Courier Guy gebruik of wil jy vir Paxi gebruik hê? Jou goeders word net gestuur, gelukkig. Ek moet eintlik seker maar net sê, dankie tog,
Hulle stuur nie altyd die poskantoor nie. Want dit wat die poskantoor kom, van 3 maande. Want ek weet, die verlore deel van my fansels pak hier die slag, het hier die poskantoor gekom, en dit was 3 maande. En die plaasvervanger daads wat hulle moes gestuur het vir een van die vroukies wat saam met my bestel het, het ook hier die pos gekom, hier die poskantoor, en dit was ook 3 maande. En dan moet jy nog betaal ook. Ek het nog geen ander pakkies betaal, behalwe die wat hier die poskantoor gekom het. Ek dink het was elke keer iets soos 34 of 36 daai rand wat ek moes betaal het. Ja. Om my pakkie by die poskantoor te gaan afhaal. Maar dit is ok. Ek hoef gelukkig die customs te betaal nie. Dit was altyd my grootste vrees. Totdat ek moes nou die eerste keer het besluit het ok. Aan nou bestel. En dan kyk ons. En toe, kry ek moes nou een boodskap, een e-mail van, ek denk het was van Buffalo hulle af, ek is nie seker nie, maar oor die customs, hulle moes jou ID nommer nodig om jou pakkie te kan deur customs laat kom. Toe dacht ek myself, en dan in die e-mail verduidelik hulle vir jou van, weet, jou customs wat jy kan betaal, en jou import tax, en al soke goed, en hoe mys het uitwerk, en toch ook okay. So hier kom nou nog een ding. Maar niks. Niks. Toe het ek myself gedink, okay, telk is dit, omdat dit een kleinerige pakkie is. Want die eerste keer dat ek iets van oorself bestel het, het ek nie saam met iemand anders te bestel nie. Verstaan, ek het op my eie, vir inke is daar extra kostes of wat ook al is, dan weet ek mos nou. Dan kan ek, as ek ooit weer dit dan wil doen, vir die mense sê, wil jylle saam, maar onthou, dit en dit nog bykom. So toe is, dit moes nie te groot pakkie nie, want ek wou ook nie te groot gaan nie, vir inke is my pakkie nie by my uitkom nie, of wat ook al, ja. So doen my volgende bestelling, bestel ons nou nog mense saam met my ook, want ons gaan nou by Fat Cells bestel. En dit was toen nou nogals een redelike pakkie te doge koeken. Misschien gaan hier in het ook nou, omdat het een redelike pakkie is. Maar oké, so ek hou van die ding. Het ek nie hoef customs te betaal nie. Maar sien, dit is nou ongelukkig wat die ander mense moet doen, wat weet soos hulle daads groot maat. Bokse en bokse vol. Hulle moet nou ongelukkig daai betaal. Ok, ek weet nou nie eers hoe ek by die ding uitgekom het waar ons nou gepraat het. Maak ons nou oor het. ek stel oor het en ons blokkie is ook amper klaar. Ek weet hier so lang ons al praat nie, maar ons moet definitief nou al een tykie lang praat, want ek werk nou al een tykie met die pen, met die wax in voordat die video nou begin het verstaan. Maar ek kan voel, hy is nou bezig om diep in die pen in te gaan. Begin raak nou weer tyd vir nuwe wax. O nie, nuwe nie, maar hy moet die tap op, maar ek moet toch vir julle sê, as hy weer so is, dat het een bykie koud is, dan hou ek daarvan om my liefste die wax uit te haal en heeltemal nuwe wax in te sit. Want het voel vir my die wax in die pen is mos dan nou kouer as die wax wat ek wil insit.
En dan is het alsof die extra wat ek inzet, uitkom. Verstaan jylle? Loskom van dit wat klaar hierin is. Maar het is net as die weer so koud is. Weet, as het warm is, dan kan ek 50 keer nuwe, weet, nuwe bietjie wax inzet. En niks kom nergens uit. Die. Maar het is definitief ons weer. Oké, okay, daar ja, alles ons so die poekie. Jylle kan sien, my poekies begin nou lekker leeg raak. En ek het al van my poekies volgemaak. Somme in die aande, as ek my poekie uithaal, en ek sien, oops, oké, okay, daar is hy nou leeg, dan maak ek soms so bietjie vol. Maar ek het nog baie van hulle wat ek die poekies vir die tweede keer volgemaak het, en dan is hy nog steeds in die sakkie. So dan weet ek mos nou, die kans dat ek daai bietjie in daai sakkie gaan gebruik is, baie skraal. Hulle gaan dalk 10-10-1 net so uit die sakkie uit in my extras ingaan. Nummer 3. Weet ek, jy het al gesê, maar hierdie kleure is so super mooi. Ons het ook hier baie 6 nodig, hier kom ons kyk. Ons het so uit die pot uit kan doen. Kom. Leer reg dat ek julle kan optel. Dankie. Daar is sommer 2. 1, 2. En nog net enetjie. Azai. En dan net 1, 8. Dis van hulle wat ek nog nie eers die tweede poekies van klaar gemaakt het nie. Weet, op het nie. En dan het ek nog een volpot ook. As ek neem aan hulle, gaan dat ek nou weer meer in die derde paneel voorkom. Hulle kleure. Maar hierdie ene het vir my soos baie van die helder, van die, ja, ander kleure as die eerste paneel. Hierdie ene het baie soos van die pinke en ja, kyk so mooi. Pretty, pretty. Hierdie deel wat ek nou aan werk is die boom. Ja. So ek gaan definitief vir julle my klaarpaneel kan wys Vrydag. Sy, en ek is so jaloers, ne, op die mensies wat saam met Rebecca nou voor Augustus maand aan haar Heaven and Earth Designs. Ek wil ook dit doen. Ek wil ook een maand vat en net daaraan werk, soos wat ek nou September maand net aan my blossomboom gaan werk, gaan ek definitief een maand vat en net aan my Heaven and Earth Designs werk. Ek wil hom so graag, wie ek werk so lekker daaraan altyd. Maar ek wil hom nie wegpak, jy moet op my tafel bly. Dit is die ding. En as ek 'n maand net aan hom gaan werk, dan weet ek, kan hy op my tafel bly. Maar dan moet al hierdie ander klaar wees. So, daar is ons blokkie klaar. En ons doen baie dinge gesels. Smile en koko niks, maar toe maar wat. Dit is maar so mens maak. Ja. Ok, so, ek het nou nog 2, 4, 6, 8 blokkies, maar soos wat ek vir julle sê, ek maak die hele ding oop, en ek werk tot ek mee kan nie, dat sakkie plastic, en dan die volgende aand maak ek klaar. So dit sal maandag aand behoort hy klaar te wees. So met ons volgende chat saam, gaan ons aan my laaste paneel werk, en behoort ek alle vordering daarop gemaakt het. Jep, ok. So, baie dankie dat jylle saam met my gedat het. En wys daar jylle vordering. Ek weet, baie van jylle is al klaar. Jylle is hopeloos te vindig. Maar toe maar. Baie dankie dat jylle
saam met my deelneem hier aan. En ek hoop julle het al julle lente dats reg. Want September lente dat ons. Want onthou, ons het 'n Marna wax en 'n Simonai pen. En dit is so pretty. So, en julle moet onthou, ons Augustus of ons prys vir die einde van hierdie winter dat saam, is 'n baie mooi dat van Minette met 'n glue stick, 'n quick stick pen. Is ook 'n baie lekker prys. Is 'n baie mooi dat. So ja, lekker ding om na uit te sien. So, julle moet lekker dat en lekker craft. En dan sien ek julle in die volgende video. Bye-bye.